Goeie aand en welkom by ons DBS om die tafel. Ons is baie bly as jy inskakel. Ons gaan vra waarvoor jy dankbaar is en ons begin by Tannie Lindsay. Ek is dankbaar vir ons se gesondheid. Die wêreld vir ons nou lewe is van kosbaar en vir my seentjie wat baie keer te veel energie het, maar ek is dankbaar daarvoor. Ek kon anders wees. Wat is jy? Ek is dankbaar dat ek iets nuuts kan leer vandag. Of moet 'n wiskunde taak doen en met elke vraag leer ek iets nuuts. Cool. Ek is dankbaar vir vriende. Wat ek het. Saam met wie 'n PlayStation speel? Nee, ek PlayStation speel nie. Ons help mekaar uit. WhatsApp as 'n stukkel met werk. Dan help hulle ons. So ja. Ek gaan nou nie kom wat op my draai nie, maar ek is dankbaar dat ek beter kan loop by dienssaam. Ek moet sê ek is nogal dankbaar vir die gesondheid. Ek is dankbaar dat ek gesond is. Ja. Ja. Ek is dankbaar vir huis en bed om te slaap in die aand en kos om te eet en die alledaagse. Dankie vir 5 sintuie wat ek kan gebruik. Cool. Is daar enigiemand van julle wat 'n getuienis het van laasweek af wat ons die laaste keer bymekaar gekom het? Want ons het weer intussen bymekaar gekom, ons was ook Sondag het ons 'n diens gehad. Maar intussen getuienis. Ja, ek het Sondag spesifiek gebid terwyl ons besig was met die diens en terwyl ons aanbidding gedoen het ek gebid en regtig ervaar dat ek moet bid vir mense wat siek is by die huis en daarmee het my laat weet Sondagmiddag na die diens dat die Here al aangeraak het in haar liggaam terwyl ons gebid het vir siekes en dat sy regtig baie beter voel. So. Cool. Good. Nog iemand? Myne is 'n getuienis en 'n mengsel van dankbaarheid ook. En dit was Saterdag om 12:00 het dit begin. Dit het my verjaarsdag was. Mens kan nie dink dat 'n verjaarsdag, of mens maak die beste van 'n verjaarsdag as dit in lockdown is, maar dit was regtig lekker. En my naaste mense, my gesin en almal wat hier was, het dit baie spesiaal gemaak en baie moeite gedoen. En ek het net weer eens besef dat wanneer ek eensaam voel, daai Sondag was eintlik 'n herinnering en 'n wake-up call van hoeveel mense regtig eintlik oor 'n mens omgee en hoeveel mense vir jou hart bid en hoeveel mense saam na jou hart wil kyk. So ek is baie dankbaar vir hulle en ek kan net getuig dat Jesus regtig mooi mense oor my pad vir my gestuur het en ek is baie dankbaar daarvoor. Good. Reg met vir ons 'n liedjie voorberei vir die aanbiddingsgedeelte. So ek weet nie of jy eers wil verduidelik vir jy speel of jy eers wil verduidelik na jy gespeel het nie. Ek kan verduidelik voordat ek speel. Die liedjie is eintlik vir die jongens nou 'n lekker liedjie om op die beat en alles, maar ek hou baie daarvan want die liedjie se naam selfs is God Only Knows. En God weet net hoe jy voel en hy weet net wat in jou hart aangaan en hy is daar vir jou. sound asleep and too afraid of what might show up while you're dreaming. Nobody sees you.
nobody will believe it. Every day I try to pick up all the pieces. Memories that somehow never leave you. Nobody sees you. Nobody will believe it. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. God only knows how it's killing you. But there's a kind of love that God only knows. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. You keep a cover over every single secret. So afraid if someone saw them they would leave. But somebody sees you. Somebody will never leave you. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. God only knows how it's killing you. But there's a kind of love that God only knows. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. For the lonely, for the ashamed, the misunderstood and the ones to blame. What if we could start over? We could start over. We could start over. Oh, for the lonely, for the ashamed, the misunderstood and the ones to blame. What if we could start over? We could start over. We could start over. 'Cause there's a kind of love that God only knows. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. But God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. God only knows where to find you. God only knows how to break through. God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. Nog iemand met ons deel wat julle ervaar het terwyl die saam gespeel het? Dis 'n stukkie wat vir my uitgestaan het. God only knows what they say about you. En maak nie saak wat die wêreld sê nie, God het die enigste sê oor jou. En daar is vir my om gedefinieer te wees in hom. Dit het vir my nog uitgestaan. Ja, die laaste gedeelte, God only knows where to find you. God only knows how to break through. God only knows the real you. There's a kind of love that God only knows. Gaan ook vir my hand aan hand by dat ons identiteit in hom lê en ons is wie hy sê ons is en hy ken ons harte, hy ken ons gedagtes, hy ken ons beter as enige iemand en Ja, is awesome dat net God ken jou wie jy werklik is, né? Daar is niks wat jy vir hom kan wegsteek nie. Dit is vir my uitgestaan het. Goed. Ons lees 'n skrifgedeelte in Johannes 17 vers 14 tot 17. Ek sal begin. Ek lees die Nuwe Lewende Vertaling. Ek het hulle u woord gegee en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie. Net soos ek nie van die wêreld is nie, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat u hulle met die
bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Okay. En sien? I do not ask, was 14, skus. I've given and delivered to them your word, and the world has hated them, and the world has hated them, because they are not of the world, just as I am not of the world. I do not ask that you will take them out of the world, but that you will keep and protect them from the evil one. They are not the world, just as I am not of the world. Sanctify them, purify, consecrate, separate them for yourself. Make them holy by the truth. Your word is truth. I have given them your message, and that is why the unbelieving world hates them. For their allegiance is no longer to this world, because I am not of this world. I am not asking that you remove them from the world, but I ask that you guard their hearts from evil. For they no longer belong to this world any more than I do. Your word is truth, so make them holy by the truth. Ek het u woord aan hulle gegee, en die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Okay, dit is om nog een keer lees, of is julle almal vertroud met die gedeelte? Ek kan hom in die 53 ook lees. Nee, okay. Gem, in jou eie woorde, vertel ons net die storie oor. Dit beteken dat ons nie van hierdie wêreld is nie. Nee, vertel die storie oor. Vertel die storie oor, okay. En wat beteken dit of wat staan vir jou uit nie? Okay, maar Net die storie oor vertel. Vertel Vertel wat jy gelees het. die wêreld behoort, ons is nie deel van die wêreld nie. Ons is deel van die geestelike wêreld. Daarbo in die hemel. Dit is 'n moeilike een om oor te vertel. Okay. Maar ek dink, as ek dit net so moet oor vertel, gaan dit oor iemand wat die boodskap gaan gee het en dit duidelik maak dat ons nie van hierdie wêreld is nie en dat God se woord die waarheid is. Okay. Yes. En al word ons gehaat vir die woord wat ons gee, of die voorbeeld wat ons vir die wêreld is, dit maak nie saak nie, want ons weet wat reg is, en ons moet daai voorbeeld vir die mense stel. Nie te kyk na wat in die wêreld aangaan nie, maar om te kyk wat God vir ons het. So ek sê dis Jesus wat hy met sy Vader praat. Ek het gelees dat Jesus sê aan sy Vader, ek het u woord vir hulle kom verkondig, en omdat ek dit gedoen het die wêreld hulle gehaat. Maar net soos ek nie van hierdie wêreld is nie, is hulle ook nie van die wêreld nie. My kinders trek vir my gesigte. Hoekom trek julle vir my gesig? Jy moet die storie oor vertel. Dis jy met 'n storie oor vertel. Wat het jy gelees? Dis hier kom ons soos. Dis wat ek weet wat jy kan sê. En ja, net soos wat hy nie van die wêreld is nie, is ons ook van die wêreld, nie van die wêreld nie. En toe vra hy vir die Vader, maar ek vra nie dat julle uit die wêreld moet neem nie, want ons moet nog sy werk verder doen, maar red hulle net van die bose en maak hulle heilig deur u woord wat die waarheid is. Mooi, dis baie mooi oorvertel. 10/10 vir daai een. Sissie, jy hoef nie die storie weer oor te vertel nie. Okay, kom ek vertel nog gou weer oor die storie. Jesus kom en hy gee die woord vir sy disippels. En hy sê, Vader, ek het hierdie woord vir hulle gegee. Ek weet hulle is nie van hierdie wêreld nie, omdat ek ook nie van hierdie wêreld is nie. En net soos ek nie deel van hierdie wêreld is hulle ook nie deel van die wêreld nie, maar die wêreld gaan hulle haat. En dan sê Jesus, maar bewaar hulle van die bose. En dan sê hy aan die einde, maar heilig hulle deur die woord wat die waarheid is. So dis die storie. Nou is die vraag, wat het vir jou uitgestaan? Wat gaan jy daarmee maak?
Wat jou? Dit staan vir my uit dat wat God sê is altyd die waarheid en eintlik is die nie ons wêreld nie, eintlik is die hemel ons wêreld. Ons moet eintlik daar bly. Maar terwyl ons hier op die aarde is, wat moet ons ken? doel en plan uitleef. Wat moet ons ken? Goeie nuus kan verkondig. Ons moet die waarheid ken. Ja. Hoe Ja, ken wat- ons die waarheid? En Jesus sal altyd ons beskerm. Hierso. Mooi. Wat gaan jy daarmee maak, sussie? Hoe gaan mens die waarheid leer ken? Wat is die waarheid? Wat het ons gelees? Wat is die waarheid? Die God se, die Bybel. Ja, So wat gaan jy doen? meer Bybel lees. Mooi. Ons hoor baie en ons weet dat ons nie van hierdie wêreld is nie en dat ons ewige toekoms saam met die Here is. Wat vir my uitgestaan het is waar selfs Jesus het erken en het gesien die wêreld het hulle gehaat omdat hulle nie aan die wêreld behoort nie en ons menswees in ons natuurlike aard wil ons belang, ons wil deel wees, ons wil hê mense moet van ons hou, ons wil gewild wees. Maar ons kan nie gewild wees en staan vir Jesus nie, want dan gaan ons met compromise, ons gaan nie 'n lewe van compromise kan leef nie. So, ons moet kies, staan ons vir Jesus of staan ons in die wêreld? En dit is nie altyd maklik om alleen te staan nie, en baie keer stap mens die pad alleen as jy Jesus kies. Nou die tweede ding wat vir my uitgestaan het is, ons moet die waarheid ken, ons moet weet wie is Jesus, en ons kan net die waarheid ken deur meer in die woord te spandeer, en om so heilig te word. So ja, ek moet meer tyd in die woord spandeer om heilig te word. Dins. Vers 15 het vir my uitgestaan, dat ons 'n voorbeeld vir ander moet wees, en dat ons ander na God toe moet lei, en nie na die ewel nie. Be a God pleaser and not a people pleaser. Goed. Kijk, ik ga weer mijn foon krijgen. Jy kan sekerlik jou foon kry. Voor mij is het duidelijk opgekomen, weer eens, dat ons geveg nie teen die vlees is nie, maar teen gees is. En daai liedjie het opgekom van greater is he that is in me than he that's in the world. Dit is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. So ja, ek stem ook saam dat ons meer moet delf in die woord om die waarheid te ken. Maar ek het regtig daar op my hart gehad van ons geveg is nie teen vlees nie, maar teen gees. En dat ons daai ook moet onthou in hierdie tyd van waar dinge sleg gaan en dinge nie lekker is nie. En dat ons meer as oorwinnaars is deur Christus wat ons krag gee. Vir my uitstaan was vers 17. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. So wat vir my beteken dit vir my dat ons net aan u toegewy moet wees deur die waarheid en ons moet die waarheid ken. Daar's 'n versie wat sê I've commissioned. Lees dit net gou weer vir my. I've given them your message and that is why Daar is hy, terug is hy. Ekskuus, dis die volgende vers. Your word is truth, so make them holy by the truth. Volgende vers 18. Ekskuus, ek het my oog gevang. I've commissioned them to represent me, just as you commissioned me to represent you. So obviously is dit vanuit hierdie skrifgedeelte, omdat ons nie van hierdie wêreld is nie. Dis soos daar in die Engels wat hy sê, wat vir my nou uitstaan, ek het nou dit heel toevallig net so my oog gevang.
dat hy ons commission het om vir hom te verteenwoordig. Dit beklemtoon net daai hele gedeelte van ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons is 'n burger van die hemele. En ek dink ons kom ook agter in hierdie tyd spesifiek waar ons nou lockdown het en mense besef dat ewe skielik word jou werk en jou inkomste en jou salaris en al hierdie goedes wat mense jou sekuriteit in plaas en wat jou vasmaak in hierdie wêreld word van jou weggevat. En jy besef die enigste ding wat vas staan is God se woord en Jesus self waarin ons mee in 'n verhouding staan. Niks anderste kan vir ons comfort bring of kan vir ons help in hierdie tyd. Daarom is dit ook vir my wat uitstaan dat ek absoluut op die Here vertrou vir die tyd wat voor lê. En die uitdagings wat ons gaan hê oor die maande wat voor lê. So, ek hou vas aan hom. Goed, waarvoor kan ons bid? Nog iets waarvoor ons kan bid spesifiek? Vir die lockdown om gelig te word. Lindsay vra dat ons moet bid dat die lockdown sal gelig word. Die Here bonatuurlik sal ingryp. Maar dat sy wil ook sal geskied. Maar Dit gaan oor hom, nie oor ons nie. dieselfde asem dat sy wil sal geskied. Nog iets? Waar ons kan bid? Ja, ek wil asseblief ons met my ouma bid. Ouma Poppie. Sy het maandag 'n ligte beroerte gehad, vermoed hulle. Sy is in 'n aftreeoord in Rustenburg en my ouers het haar by die dokter gehad of by die hospitaal ongevalle, maar sy mag nie ingaan nie. Hulle moet nou eers getoets word vir corona en vandag met haar gepraat en sy wag nog steeds vir die verslag, vir die uitslag van die coronavirus of iets dit of nie, dat hulle haar kan opneem in die hospitaal, so dit gebeur niks verder nie. Sy voel regtig nie lekker nie en sy het vreeslik kopseer, so ons bid regtig dat die Here haar sal genees. Okay. Nog ietsie? Ons kan bid. Okay. So wie gaan vir ons bid vir die lockdown gelig sal word? Ek sal vir ouma Poppie bid. So jy vir ouma Poppie bid, okay? Okay, en 'n ander sussie, groot sussie sal bid. Nee, ek het pappa gededikeer. Moet jy my geaai, okay, is reg? Ek sal al vir bid. Kyk hier bid vir ouma Poppie. Dankie liewe Heer vir 'n wonderlike dag. Liewe Jesus, ek bid nou in die naam van Jesus. Asseblief seën vir ouma Poppie en al die ander mense wat ook siek is. Asseblief beskerm ouma Poppie asseblief, liewe Jesus. En nou dat sy alleen is, ek bid liewe Jesus asseblief dat sy nie alleen sal voel nie en weet liewe Jesus is by haar. In Jesus naam, amen. Here, ons dankie dat ons vanaand so saam kan wees. Dankie vir u woord wat die waarheid is en dankie dat ons die woord kon vasmaak in ons harte vanaand. Dankie vir dit wat vir ons uitgestaan het en vir elkeen wat ingeskakel is, dat hulle ook hierdie skrifgedeelte kan vat en dit kan lees en dan is dalk iets anders wat vir hulle uitstaan. Maar dat ons nie net dit sal lees en daar seker iets vir ons sal uitstaan nie, maar dat ons ook daarvan daders van die woord sal wees. Dit sal uitleef, daarmee sal werk en dit sal doen wat vir ons uitgestaan het, Here, dat ons dit sal implementeer en aanwend in ons lewens, sodat ons ook ander lewens kan aanraak daardeur. Bid ook vanaand, Here, waar ons spesifiek bid oor hierdie lockdown en hierdie epidemie wat wêreldwyd is, hierdie virus wat wêreldwyd is. Ons weet is deel van die groot meesterplan, ons weet Here is deel van dit wat U ook geprofeteer het in Matteus 24, dis deel van die eindtye, maar Here, ons wil ook vra dat U daar in daardie Matteus 24 vir ons 'n belofte gegee het, dat U by ons sal wees. Wil ek bid, Here, dat U elke persoon soos aan die klaar gebid het, sal aanraak. Here, deur die wonde is daar genees en dit is juist waar die bonatuurlike in hierdie wêreld inkom, hierdie wêreld wat gebroken is en wat stikkend is en wat boos is, het U self die disippels gebid, Vader, beskerm hulle van die bose. En dis my gebed vanaand, Here, is dat U elke kind van God
Elkeen wat in U behoort sal beskerm van die bose. Here, en dat U deur woorde aan sal uitstrek en dat U elkeen sal aanraak. Ek bid ook vanaand, Here, dat U op 'n bonatuurlike wyse sal ingryp en dat die lockdown gelig sal kan word en dat mense weer sal terug kan keer na hulle werke toe. Here, en ek bid ook vir die tyd wat voor lê waar daar 'n klomp uitdagings gaan wees, sosiale uitdagings. Bid ek dis dan wanneer ons werklik waar kerk moet wees en werklik waar moet uitreik na armes en mense wat nie kos het nie, dat ons hulle sal help, Here, en dat ons hulle sal optel. En ek bid ook, Here, dat U nou al reeds in die groot plan sal voorsien, dat ons dit wel kan doen, dat die sluise van die hemel sal ooptrek op onverklaarbare maniere, sodat ons sal kan voorsien vir mense wat behoefte het, mense wat uitdagings het. Dankie vir vanaand, Here, en dankie vir die woord wat waar is en wat vir ons vasmaak in ons harte. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons dankie daarvoor. Amen. Amen. So ons groet julle in die wonderlike naam van Jesus en dan wil ons ook vra as julle afskakel of as ons afskakel, afsluit, dat die mense oor en uit, klaar maak. As ons klaar die uitsending eindig, dat julle gaan bid vir mense wat nie die Here ken nie. Daai name neerskryf en vir daai mense gaan intree. En dan as die lockdown verby is, ons selfs nou tydens die lockdown, vir daai mense dalk 'n link sal stuur, of hulle sal bemoedig met woord, of WhatsAppie, of op enige ander manier of wyse, dat ons so die evangelie kan versprei digitaal. Wil ek net sê, as jy enige gebedsversoek het, en dit is dalk persoonlik, en jy wil dit nie op kommentaar, kan jy dit WhatsApp na 082 336 6645 en ons sal saam met julle daarvoor bid. Goed, het julle dit? 082 336 6645. Kan julle gebedsversoeke WhatsApp. Baie dankie, be blessed. En ons sê, Oor en uit. Ons het dit gelyk gesê. bye, lief vir julle almal.